Wat 'n voorreg om vanmôre weer saam met jou stil te word met God se woord. Dit is kosbaar om elke oggend saam sy woord oop te maak. Vanmôre het ons saam Psalm 110 gelees en die opskrif van hierdie hoofstuk sê die kroning van die koning. Ek wil vir jou vanmôre vers 4 voorhou. Die Here het 'n eed afgelê en sal dit nie herroep nie. Is dit nie 'n pragtige vers vanmôre nie? En daar's baie waaroor ons kan gesels uit die gedeelte. Veral wanneer dit kom by die prentjie van die priester volgens die orde van Melchisedek. Maar ons gaan vanoggend fokus op vers 4. Ons sien hierdie prentjie baie deur die woord. God is nie 'n God wat eendag so besluit en die volgende dag anders nie. Jy kan rus in die woord van God en al sy beloftes. Jy kan jou volle vertroue in hom stel. Hy het nooit nodig om homself te korrigeer nie. Hy is alwetend. Ons kan sy woord vertrou. Dis 'n soliede rots waarop ek en jy kan staan. Alles om ons verander so vinnig, maar hy is standvastig. So vanmôre is die opsomming dan van hierdie Psalm: U is standvastig. En het ek en jy dit nie nodig in hierdie wêreld wat so wisselvallig en soos dryfsand geword het nie? Vandag sien jy iets staan, môre is dit weg. Kom ons sê vir die Here dankie daarvoor. Vader, dankie dat ons U vanmôre kan aanbid as die rots. U woord leer ons die rots van die eeue. En dan dink ek aan daai ou koortjie wat gesê het, ek skuil net by U, o rots van die eeue. Dankie dat U naam 'n sterk toring is. U woord sê die regverdiges hardloop daarin en vind beskutting. U is ons standvastigheid in hierdie wêreld wat so wispelturig en vinnig verander. Dankie dat U God is. Dankie dat U ons vashou elke oomblik van hierdie pad. In Jesus naam. Amen.